Romeine 8 vers 14. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Watter gees lei jou optrede? Watter gesindheid laat jy toe om te heers? Selfsug of diensbaarheid? Onvergewensgesindheid of vergifnis? Ware vryheid is daarin opgesluit om die leiding van die Gees te volg. Die Gees se tydsberekening is altyd perfek om die Vader te behaag. Daar heers hemelse vrede wanneer die self en sy belange onderdanig gemaak word vir die belange van Vader. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemele, so ook op die aarde. Ons moet afwagtend wees vir Vader se wil eerste prioriteit te maak en nie eie belange nie. In die aflegging van self kom die vrede van God deur die Trooster op in ons om Vader se wil te kan doen, naamlik versoening in Christus van als met Vader. Geesleiding begeer dat jy Vader behaag in jou Christus identiteit.